Vadala vir 'n nomborie man. Wat 'n vadala bo op ouens se bringie man. Daarom sal ons staan so my broer man. Jy kry my broer. Ook het die ouens ook hulle nog 'n soekhoek by my. Wat is die nou bank julle ouens se moet stil staan. Dus toe wees ek hulle man ook die vadala bo op ouens se. Sal die hele omkos die vadala man. Dis die nou bank julle wat ek by mekaar raak met julle man. Om julle te sabela man. Met die nombor man. Ouwens van Pumalanga ook man. Hulle tel nie nog op om te vadala ouwens nie man. Maar ook hulle ook. Hulle moet hulle verdedig en hulle nomber in man. Duisie nombangela wat ouwens kyk ouwens vadala maka man. Maar ons het gekwata pansa binnen die nomber man. Duisie nombangela ek soek nog die ouwens man. Hoe sal ons staan voor en toe man. Maar laat ons by mekaar raak man. Om die salute sa vele ouwens man. Ons sal moet by mekaar raak, my broer, soos wat ons by mekaar sal raak, ons sal vadala gaan in die hele nommer. Daarom ons sal moet stilstaan. O ja. Ja, salut my broer, ek kree moet dies wat sy wees, my broer, man. My bene, ek kom sterk, man. Verstaan sy, my broer? My nou verdediging, verstaan sy? Dat ons sy kan sien, man. Die nommer is allemaal vadala, man. My broer, man. Pumalanga, Zonalanga, verstaan sy, my broer? As jy skie benga aankom, kan skie my broer man. Dis nog die enigste plek wat ouwens in Nombor kyk my broer man. En ons is die ouwens wat die Nombor moet verdedig my broer man. Ja my broer man, wat kreet jy my broer? Nee, salut Madonna, salut, salut, salut. Laat ons by mekaar raak. Laat ons by mekaar. Ek sê my broer, ons stel ons die hele mense tevrede man, met die hoofd my broer man. Die mense kan ons nou hierbal daar my broer man. Hulle hoef jy om hulle koeien te slaapie my broer man. En op hulle dakke te slaapie my broer man. Ouwens hulle kan ons saman sela man, 6, 7 en 8 my broer man. Ek tel op met die hele nommer my broer man. Ek het gesabela saman die ouwens van Pumalanga my broer man. Dat is nog een nommer wat ik moet terugneem naar die ouwens toe man. Om die nommer heel in die salut te laat staan my broer man. Ja, daar is ouwens ook wat ook hier op die loekie my broer man. Maar ook even hallo, ouwens is laat op die. Hoe kom die nommer is bij die ouwens my broer man. Die nommer is nie my en jou nie my broer man. Die nommer is heel ouwens is in my broer man.